Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jakobus 3 vers 9 tot 12. Met die tong loof ons die Here en Vader, en met die tong vloek ons die mense wat die beeld van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. My broers, so moet dit nie wees nie. 'n Fontein laat tog nie uit dieselfde oog vars en braak water opborrel nie. 'n Vyeboom, my broers, kan tog nie olywe dra nie, of 'n druiwestok vye nie. 'n Brakfontein kan mos nie vars water gee nie. Vandag se boodskap is getiteld Bly soet. Vye is bekend vir hulle soetheid. So 50% van 'n vy bestaan uit suiker, en dit is deur die eeue as 'n plaasvervanger vir suiker gebruik. Die Assyriërs het reeds in 3000 voor Christus vye stroop as 'n versoeter gebruik, 'n gebruik wat tot die middeleeue voortgeduur het. Toe suiker gedurende die Amerikaanse Burgeroorlog skaars geraak het, het vye stroop weer sy verskyning gemaak. In Rigters 9 vers 11 lees ons: Maar die vyeboom sê vir hulle, moet ek my lekker soet vye prys gee? Moet ek tussen die bome gaan ronddwaal? Om lief en dierbaar te wees, kom nie van nature by die mens nie. Hierdie vyeboom was tevrede om net te groei en sy soet vrugte te dra. Maar ons wil elke geleentheid aangryp om onsself te bevorder. Soms gee ons ook nie om op wie ons trap om daar te kom nie. Ons is nie tevrede om net te groei en soet vrugte te dra nie. En hoe moeiliker omstandighede raak, hoe moeiliker is dit om lief en dierbaar te bly. 'n Vyeboom kan nie olywe dra nie, want dis 'n vyeboom. Dit is so ooglopend. Hoekom is dit dan so maklik vir ons om te leef asof ons nie kinders van God is nie? Om 'n Christen te kan wees wat soet vrugte dra, is dit nodig om ons aan die woord van God bloot te stel. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, laat ek so diep gewortel wees in U dat ek tot seën sal wees vir almal met wie ek in aanraking kom. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.